Jou vel is so uniek soos jou vingerafdruk. En Biomedical Emporium se oplossing is so uniek soos jy. Klinkklare wetenskap beskikbaar uit die liefde vir jou vel. Regte mense, regte vel, regte wetenskap. Dr. Judy Pretorius van Biomedical Emporium is hier en sy het vir Dr. Anton Matty saamgebring. Hy is 'n mediese estetiese dokter. Jy het dit nou vir my eenvoudig verduidelik. Alles wat met 'n naald te doen het, doen Dr. Matty en al die nasorg doen jy. Ek is die topikale meisie. Dokter, kom ons begin by jou dokter, want hier's nou twee dokters, Dr. Matty, kom ons begin by jou. Professionele behandelings, mense sien dit oral, almal wil dit doen, maar is daar sekere behandelings wat beter werk as ander? Daar's definitief wat beter werk en wat gebeur het, ek wil net eers 'n storie vertel. Ja, asseblief. Jare terug het die pasiënte by ons ingekom en gesê hulle wil 'n lyntjie laat regspuit of 'n kolletjie op die vel regmaak of iets aan die linkerkant lyk nie soos die regterkant nie en ons het lyntjies gejaag. Daai dae is verby. Die moderne pasiënt weet presies wat hulle wil hê en die groot ding is om 'n mooi vel te hê wat blink en gloei en geen letsels op het nie en een kleur is. En dit het die era van geïntegreerde velsorg na vore gebring. Nou, watse tipe behandelings is daar alles? Wat soos ons praat, alles wat jy met 'n naald kan doen. Dit is seker nie net hormone inspuit of vitamiene nie. Wat doen 'n mens alles? Goed, 'n mens moet die pasiënt ondersoek, nee. Ons is tog dokters, nee. So jy moet 'n diagnose maak. So jy kyk na die vel, kyk of daar sonskade is, kollageentekort is. Onder dit kry jy die velversperring. Dis eintlik die skin barrier. Ek weet nie mooi wat se Afrikaanse woord daarvoor nie is. Okay. En dan kyk jy mens na die hidrasie van die vel of daar pigmentmoeilikheid is en dan besluit jy wat se behandeling jy wil doen. As die vel se kwaliteit nie reg is nie, hy's vol lyntjies en hy's nie meer elasties nie, dan gebruik ons 'n biostimulator wat ons inspuit. En wat dit beteken is biom is die liggaam, ons spuit iets in, hy stimuleer en dan maak die liggaam sy eie kollageen en elastien en ook nuwe selle. Saam met dit kry jy die botox, mag jy daai woord gebruik nie, die groot B, wat help om minder spanning op die vel te sit en dan dit help om die lyntjies minder te maak of te voorkom. Nou Dr. Judy, ons gesels dikwels met jou oor alles wat 'n mens topikaal kan doen en wat is die plek van al twee van hierdie behandelingsstrominge wanneer dit by jou vel kom? Wel, soos jy kan hoor is daar verskeidenheid metodologie om na die vel te kyk. En botulinumtoksien is nou goed vir die spiere, 'n filler is goed vir volume, 'n biostimulator is goed vir kollageen. Maar nou wat nou van die gesondheid van hierdie mantel? En jy kry byvoorbeeld cellulêre omset waar nuwe selle vorm en dan die ou dooie selle word afgestoot. Maar nou vertraag hierdie proses soos wat ons ouer word. Nou kan ons daai topikale produkte inkry, soos byvoorbeeld retinol wat daai cellulêre vernuwing stimuleer. Dalk 'n bietjie meer vog, hyaluronsuur wat daai vog en die vel se versperring inhou en versterk. En dalk sukkel ons bietjie met inflammasie en ons wil bietjie van daai inflammatoriese merkers op die vel minder hê en miskien pigmentasie wat ons ook ligter wil hê of daai cellulêre omset wil opkry om van die pigment ontslae te raak. So die lys is baie lank, maar die twee komplementeer mekaar. So as daar nou 'n pasiënt by julle instap, gaan die persoon dalk altyd van julle sien, want dit klink asof julle altyd nodig is, die inspuitingsbehandelings dan nou, maar dalk die nasorg wat nodig is en om voort te gaan met hierdie geïntegreerde behandeling. Kyk, dit is nou geïntegreerde behandeling, nê. Nee. En dit is belangrik om die twee saam te doen. Dis nie nodig om inspuitbare goed te doen en dan die mense mee te laat terugkom vir velbehandeling nie. Alles kan op dieselfde dag gedoen word en dit spaar ook tyd, nê. En daar is studies wat wys hoe meer behandelinge mense op dieselfde dag doen, jy het 'n 68% kans om my pasiënt terug te kry vir verdere behandeling. En ja, ons moet saamwerk. Dr. Julie, net so laaste woord van jou. Wat dink jy is die toekoms van hierdie geïntegreerde behandelings? Ek dink die toekoms lyk blink vir hierdie industrie en dit is suiwer oor dat mense word ouer. Ons leef langer en ons wil die vel se karakteristiek beskerm. En jy weet, jou vel is 'n baie publieke orgaan. Dit het 'n direkte impak op jou selfvertroue. So die integrasie van hierdie estetiese medisyne is my eintlik baie wonderlik en dis daar om nie net jou voorkoms te beskerm nie, maar selfs jou geestesgesondheid ook. Ek kan daarmee 100% saamstem. Baie dankie dat julle vandag kom kuier het.